Goedemorgen, dit is vandaag zondag die 3 april en dit is my voorrecht, Dawie Spies, om met jou te kan praat. Ja, dit is inderdaad de voorrecht om sommer met iemand te kan praat wat ik dat nog nooit in mijn leven ontmoet het nie. Maar wat jij moet weten is dat die Heere se begeerte naar jou is so groot dat hij sommer net een stem gebruikt vandaag om met jou te kan praat. Dit is voor mij waar het gaan. Ek is maar net gehoorzaam, ek wil die woord van die Heere vir jou bring en mag jy die woord van die Heere groot opbreng sê in jou leven. Ek wil vanmorgen recht begin, want ons gaan ook nagmaal hou, so as jy dat nagmaal nabij het, dan wil ons dit doen, en ons wil vanmorgen net die Heere vra, dat hy ons sal sien in hierdie gesprek. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir een nieuwe dag, dankie vir een nieuwe maand, dankie vir een nieuwe geleentheid. Ach Heere, as ons so terugkyk na die jaar wat voorbij is, selfs die 2 jaar, Heere, was daar baie storms. Heere, die winde was erg, die golwe was hoog, ja Heere, die doodskaduwee was ook nabij, en selfs het die doodsengel, Heere, het getref. Maar vanmorgen wil ons dankie sê, Heere, dat ons kan leef. Dankie dat ons vanmorgen hier kan wees en sê, tot hiertoe het u ons gehelp. Dankie vir een nieuwe dag, dankie vir een nieuwe geleentheid. Heere, u het 'n plan met ons, en ons wil hy plan uitleef. Help ons Heere, ons het u so nodig. Vader, vanmorgen wil ek na u toe kom, en ek wil vra uit nederigheid, uit dankbaarheid, dat u hierdie woord sal sien. Ek bid het dat tot elke hart sal spreek, Heere, want hier is u woord, Heere. Ek is nie die boodskapper. Ek bid het u dit sal sien, Heere. Dis my gebed in Jesus se naam. Amen. Nou ja, soos is gesê het, vandag is nou sondag, en baie speciaal, sommer een nieuwe maand wat ons allemaal ingaan. Ek glo dat die tyd wat ons ingaan, gaan net beter wees as die tyd wat achter ons is. Ons het een rowwe tyd achter. Ja, baie van julle was baie ernstig siek. Baie van julle, goeie vriende hierdie week weer, het die dood by hulle huis kom kuier. En ja, ons harte gaan uit by hulle wat geliefdes verloor het hier hierdie onbeskryflike tyd van hierdie virus wat kom steel het, kom slag het, kom roof het. Maar ek weet, die Heere het gekom dat ons een lewe in een lewe van oorvloed sal hê. Nou ja, ons gaan vorentoe en al wat ons het in ons hand is die woord. En dit is wat ons moet deerdra. Ons is besig op 'n pad. Ons is op 'n vlug. Ons is op 'n reis. En ons is op pad ergens heen. En die goeie nuus is, ons weet dat die Heere, hy is ons loods. Hy is ons leidsman. Hy is ons herder. Hy sal ons vat van hier af tot daar. Nou ja, vanmorgen, toe ek gedink het aan die woord, het daar 'n interessante gedagte op my hart gekom. Dat ek dink ons grootste vyand in ons lewe, wat ons as mense het, is die woord dat ons nie altyd waardig voel nie. Waardigheid beteken dat, dis baie keer 'n gevoel wat so bietjie by ons kom kuier, as ons onsself met ander mense vergelyk, of die plek waar ons bly, of die kar wat jy ry, of die omstandighede, of jou bankbalans, of miskien word jy geruk. Jy weet, baie keer word ons in 'n situasie geplat, dat ons voel ons is minder werd. Nou, werd beteken wat 'n opinie is, werd beteken wat mense sê, werd beteken ook wat ek dink. Nou, as ek na die Bybel kyk, dan is ek so bly, dat ons sien dat ons God het nooit na mense afgekyk nie. Hy het nooit na mense gesien en gesê, maar jy is 'n bietjie minder werd nie. Jy sien, omstandighede maak ons dalk minder werd. Situasies maak ons minder werd. Jy is dalk deur 'n egskeiding, of jy gaan dalk deur 'n egskeiding, of jy is dalk deur 'n doodsverlies, of jy is dalk in 'n situasie wat dinge nie okay is vir jou nie. En dan skielik, dan kom jy agter, wel, nou moet ek in 'n nederige huisie bly, of nou moet ek dalk dit doen, maar jou waarde by God het nooit verander nie. God sien nooit iemand as minderwaardig nie. Ek wil dit baie belangrik beklemtoon, dat minderwaardigheid kom nie die dag toe jy gebore is, dat die oomblik toe jy daar lê, het God jou minder werd gemaak nie. Nee, jou omstandighede daar. Miskien is jy daar in 'n huis het gebore waar baie mense arm was. Jou ouers was daar arm, maar jy was nie minder werd nie. Nou, die gedagte wat ek hier om het, is dat ek sien dat in hierdie Bybel, dat Jesus kom aarde toe. En hy kom wys ons eindelijk wat God hierby bedoel. Dit is baie interessant dat as Jesus nou met groot respect teenoor hom, 'n snop was,
En hij zou aarde toe gekom het en gesê, ek meng nie met julle klomp siekes nie, ek meng nie met julle klomp mense wat nie soos ek is nie, of ek meng nie met julle wat nie geleerd is nie. Dan sou dit 'n probleem gewees het vir seker, ek wil amper sê, 90% van die wêreldse bevolking wat arm is, wat miskien gebreklik is, wat miskien siek is. Is baie interessant, dat hy kom juis aarde toe, en die heel eerste plek wat hy homself eindelijk bewys, of God eindelijk vir ons kom wys, dat Jesus kom versoen ons met die vlak van die gewone arme mens, is die plek waar hy gebore is. Baie interessant, hy kon nie plek in die herberg kry nie, daar was nie plek in die private hospitaal nie, daar was nie die beste betrokke, beste dokters betrokke nie. Een eenvoudige plek soos een plek waar beeste en skape, kom ons nou, noem het nou in een stal, daar is Jesus gebore. Wel, die Seun van God in een stal gebore, dit klink een bietjie snaaks, is dit nou heel toevallig? Nee, ek dink nie dit was toevallig nie. God doen niks toevallig nie. Jy sien, die woord toevallig beteken, mos toeval die lig. Nou, toe die lig val, toe kom daar lig. Hy is gebore. Sy pa was een gewone skrynwerker. Nou, dit is nie dat een skrynwerker sommer net een gewone algemene ou is nie, maar oh, sy pa was nou nie een medische dokter of een professor of een universiteit of wat ook al nie. Nee, sy pa was een gewone mens. Baie interessant. So, God kom versoen hom met die aarde en hy maak Jesus iemand met wie die mense in die oog kon kyk. Ek bedoel, as hy dinge sou sê, sê nee, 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 jy kan nie met daai Jesus praat nie, hy bly in die bokant van die dorp. Ons is van die ander kant van die spoorlyn. Interessant, dat hierdie Jesus beleef homself, word groot as 'n doodgewone seentjie. Hy gaan na die kerk toe, na die sinagoge toe, hy gaan leer daar, hy is onderdanig, hy bekwam homself. Hy disciplineer homself, hy onderwerp homself, as 'n doodgewone seentjie, Seun van God, kom aarde toe. Kan jy jouself indink, wat hy in sy kop en sy verstand gehad het, hoe hy homself die mense moet sien, selfs buiten die kerk en in die kerk, baie interessant. En dan kry ons, dat uiteindelik, hy een paar mense hier langs die pad, ontmoet hy. Nou, ek het so paar op gedagte, dat Jesus ontmoet een paar interessante mense. Nou kom ons begin gauw by sy disciples. Jy weet, hy kom aarde toe, hy loop hier tussen die mense, hy sien hoe hulle is, hy kyk partykeer hoe hulle na hom kyk, hy doen wonderwerke en uiteindelik sê hy goed, en dan skielik begin hulle so 'n bietjie afkyk op hom. Hey, wie dink jy, wie is jy? Dan sê hy, ek is die Seun van God. En dan bring het groot moeilikheid. En uiteindelik dieselfde mense wat het gevra het, uiteindelik moet later erken, waarlik, hy is en was die Seun van God. Nou, interessant hierdie beweging wat hy het, waar hy tussen mense beweeg, dan sê hy goed, waarvan die hart van vol is, kom by die mond uit. Want hy het die paar klomp goed wat hy gepraat het oor die verlore seun, hoe die verlore seun eindelik in die wêreld, hy moes 'n weggooi seun gewees het. Jong sulke seuns mag nooit weer terug na sy pa toe kom nie. Hy het sy pa verneder, hy het sy pa verag, hy het sy pa besteel. En dan kom vertel hy, nee, hierdie pa het hom nooit vergeet nie. Inteendeel, hierdie pa, terwyl hy so sleg seun was, het gekom en hy het 'n ring gaan koop en hy het 'n kleed gaan koop, hy het nuwe skoene gaan koop en 'n groot feestmaal en hy herstel hom nie as 'n slaaf nie, maar as 'n seun. Interessant. Hy laat jou dink, ne, dink 'n bietjie dat Jesus loop en dan op 'n stadium, dan stop hy by 'n plek en dan staan daar 'n ou in 'n boom en die ou se naam is Sageus. En hierdie Sageus, hy het 'n groot behoefte gehad na Jesus, maar sy disippels herinner hom, hey, jy kan nie met daai ou meng nie, hy is nie ons type nie, daai ou is 'n groot skelm, daai ou is 'n ou wat ons nie eintlik in ons gesprekke wil hê nie, want die mense sê, kyk, die ou is eintlik 'n slegte ou. En dan sê Jesus, niks. Hy sê vir daai ou, ek noem hom op sy naam is Sageus. Sageus, ek dink Sageus het hom doodgeskrik. Hy val omtrent uit daai boom uit, en hy bely al sy sonde, en hy sê hy sal terugbetaal, en dan gaan Jesus saam met hom na sy huis toe. Dis baie interessant. Ek wonder net wat sy eie disippels te sê gehad het, oor hierdie Jesus wat hulle so vertrou het, en gedink het, dat dit is nou die man wat hulle gedink het, hulle status gee. Intussen gaan hy na hierdie ou se huis toe, hierdie gebroke mens, al was hy ryk, was hy eintlik arm, dan gaan Jesus na sy huis toe, en hy sê, vandag het hier redding vir hierdie huis gekom. Jy sien, Jesus onderskei nie tussen mense nie, hy onderskei nie tussen ryk en arm nie, hy onderskei nie tussen goed en sleg nie, hy onderskei net
oor wat in jou hart aangaan. Baie interessant, daar was een persoon in die Bijbel en ek het hier bykie my oog op hom. Dis een ou wat die Bijbel sê was een ryk jong man. Die Bijbel sê so, ek geloof die Bijbel, hulle praat van een ryk jong man. En dan kom hy na Jesus toe. Hy het hierdie vreemde persoon Jesus dopgehou. En dan kom hy na hom toe en dan kyk hy of hy nie daar, as gevolg van sy rykdom, daar iets kan aanbied in hom en sê, wat moet ek doen om in die hemel in te kom? En dan sê Jesus, onthou jy allemaal op daai stadium was onder die wet. En dan sê Jesus, is jy onder die wet? Doen jy die goed? Ja, sê hierdie ou, ek eer my vader en my moeder, ek doen dit en al die dinge ken ek. En dan sê Jesus vir my baie interessante ding. Dan sê hy vir hom, is reg, gaan vat jou goed, verkoop het alles, gee het vir die armes en volg my. Dit was een baie teer vraag. Dit was een stelling wat ek dink so bietjie moeilik afgaan en by ons kan dit ook verkeerd vertolk dat Jesus eindelijk gesê het, hoorie so, ek hou nie eindelijk vir ryk mense nie. Jy sien, as jy hom gaan lees, en vanoggend toe ek het lees, toe kom ek by die laaste deel, dat hierdie man erken toe nou eindelijk, hy is eindelijk een goeie kerk ou. Hy doen alles reg. Maar da's een ding wat hy gekort het. Sy hart was nie 100% by Jesus nie. Dis hoe kom hy hierdie goed nie sommer vir ontsla raak nie. Jy sien, God het nog nooit een probleem gehad dat jy geseend is nie. God het nog nooit een probleem gehad dat jy baie geld het nie. Inteendeel, hierdie goed kom van die Here af. Elke guns en elke seëning en elke ding wat jy voor gebid het, dit kom dan, hoe kan dit een straf wees? Jy sien my hierdie ou, God, Jesus sit om voor een stelling, en ek wil graag hierdie versie vir jou lees, dit staan in Lukas, en Jesus hoor dit, en hy sê, nog een ding ontbreek jou, verkoop alles wat jy het, verdeel dit, dit staan in Lukas 18 vers 22, verkoop alles wat jy het, verdeel dit onder die armes, en jy sal een skat in die hemel hê. Daarom, kom dan hier, volg my. Dis asof Jesus hom sê, ek weet die planne wat ek vir jou het. Jy sien, jy planne, jou planne is goed, dit werk vir jou, maar dat is iets wat jy kort. En dis vanmorgen wat ek in my hart met jou wil deel. Dat is iets wat jy nou kort. Jy sien, dat is iets wat nog een stukkie van jou is. En dan kom Jesus, Jesus soek hier sy geld nie. Hy soek sy hart, hoor bykie wat sê. Toe hy dit hoor, het hy diep bedroef geword. Want, hoor mooi die woord, want hy was baie ryk gewees. Jy sien, moeilike enig hierdie, is dat Jesus geel die rykdom van die ewige lewe. Miskien was hy dan ryk vir die volgende 50 jaar of 100 jaar of wat ook al. Maar dat is een rykdom wat Jesus van praat. En dit is baie interessant, die verskoning, die eerste gedeelte waarvan ek gepraat het, is dat die ouens met wie Jesus versoen het, kom ons dink een bykie in die ou soos Petrus, hy was een visserman, en dan vang hy vis, en jy weet die visserman het maar gevang vir die dagelikse ou visies, en die wat hulle oorgehaad het, hulle verkoop, en dan het hulle mense in die lewe gehou, en dan morgen met die weer vis van, daar was die baie skatte nie. En dan kom Jesus, dan sê hy, jy, los jou visse, volg my. En dan net so, vat hy die rykdom van Jesus Christus. Dit is eintlik wat ek wil praat oor vandag. Jy sien, daar is baie rykdomme daar buiten. En die rykdom waarvan ek praat, is die rykdom wat Jesus vir ons kan gee. Die rykdom van die ewige lewe. Die rykdom om te glo aan iemand wat jy nie kan sien nie. Weet jy hoe interessant is dit, dat ek en jy vanmorgen praat van Jesus, wat eindelijk net opgeskryf is, en ons praat van een God, wat ons nie eens gesien het nie. Weet jy, hoe moeilik het eindelijk het is om te glo? Om te glo in een God, wat ek en jy nie kan sien nie. Maar die binnen in ons is daar iets wat sê, daar is een rykdom, daar is een Jesus, hy leef, hy het opgestaan. Een van die dae is het weer Paasnaweek. Om te glo in die Jesus, wat ek en jy nooit gesien het nie, wil ek vandag vir jou sê, dit is iets wat binnen in jou is, wat jou drijf om te sê, waarlik, dit is so. Dit is baie interessant dat die mense wat saam met hom geblei het, dat is baie wat in hom nie geglo het nie. Hulle het die wonderwerke van gehoor en gesien, hulle het beleef, en uiteindelik hang hulle om, en dan na die tyd sê hulle, waarlik,
Hij was die Seun van God. Je ziet, ek en jy het nog een keuse. Jesus is gekruisig. Hij is dood, hij is opgestaan. Hij die hel oorwin, hij die dood oorwin. Hij leef, hij leef van ons harte. Maar er is iets anders wat voor ons wacht. En dit is die eeuwige leven. En hier wil ik vandaag eindelijk sê, is dat Jesus maak nie onderscheid. Of jy slim is, of jy sterk is, of jy arm is, of jy mooi is, of jy lelijk is, of jy hierdie fantastische lichaam het, of jy gebrekkelijk is nie, of jy zwaarmoedig is, en of jy blij is nie. Dat is net een ding waarin hy belangstel. En dis in jou hart. En dis vanmorgen wat voor mij so interessant is, dat Jesus het so baie tyd spandeer. As jy mooi gaan kyk na God, sy Vader, jy weet, God kyk na iemand soos Gideon. Gideon, een gebroken mens, hy staan daar by een plek, sy volk is ten gronde, en dan stuur hy engel, en dan sê die Heere vir hom, jy is een dapper held. Dit maak nie sin nie. Dat God en Gideon klaar een oorlog gesien het, wat gewen gaan word. En dan gebruik hy, nie eers, ek bedoel, een man wat in die Weermacht uitkom nie. Hy gebruik een ou wat eintlik half pathetisch is. Maar jy sien, God het geweet die planne wat hy met hom het. God het geweet die planne wat hy vir sy volk het. En dan gebruik hy een eenvoudige ou. Kom eens kyk een bietjie na iemand soos David. Jy weet, Davidse broers het nie eintlik baie van hom gedink nie. Ek bedoel, hy was een ou skaapwagterkie. Hy moes nou eintlik net die ou skaapies oppas. Maar dis nie wat God gedink het nie. Jy sien, God het in sy plek, daar in die hemel, dink hy. En dan zweef sy aarde op die aarde, sy oog op die aarde. En dan kyk hy, en dan stuur hy Samuel. Nie Samuel die profeet, het geweet nie. En dan sien hy hierdie groot manne. Dan sê hy, nee, dis nie hulle nie. Wie is die ene wat nie is nie? David, gaan haal hom. En toe hem sien, toe sê hy, God sien, wat God sien, maar mens sien, somme net so. Wat belangrijk is, is dat God sien jou, soos jy is. God sien jou nie met status nie. God sien jou nie in jou mooie huis. God sien jou nie met jou groot bankbalans nie. Dis alles sy seëninge. Dis dinge wat bykom. Dis sekondêr. Maar primêr sien God wat in jou hart is. God het nie 'n probleem met ryk mense nie. Inteendeel, daar's baie ryk mense wat wonderlike mense is wat God gebruik. Man, ek sê vir jou, ek is net so lief vir ryk mense as vir arme mense. Maar wat belangrik is, God sien jou nie as minder werd nie. God sien jou as belangrijk. Dit is die boodskap wat ek vandag vir jou wil sê. Jy sien, om minderwaardig te wees, of om miskien arm te wees, of om in jou situasie te wees, of om daar te wees waar jy is, is tydelik. Maar wanneer God jou sien, sien hy 'n ewige persoon, wat hy gemaak het vir 'n rede. Wanneer God jou sien, sien hy 'n voltooide prentjie. Baie van ons is deur moeilike tye in ons lewe. Baie van ons is deur hel. Baie van julle het geliefdes afgestaan. Baie van julle is deur armoede. Ek bedoel, die afgelope 2 jaar is daar baie mense wat besighede verloor het. Baie mense het net absoluut alles het in mekaar geval. Maar prys die Here dat die koninkryk van God kan nie in mekaar val nie. Inteendeel, hierdie aarde se skatte gaan in mekaar val. Maar die hemelse skatte is hulle elke dag besig as om te bou. Kan jy dink hoe die hemel gaan lyk eendag? Hulle bou die hemelse hemel vir my en vir jou. Daarom moet ek en jy nie dink dat ons is minderwaardig nie. Nee, jy is baie werd. Jy is gekoop deur Jesus se bloed. Vanmorgen is het vier deur nagmaal te hou. Dat Jesus het juist nagmaal met 'n klomp gebroke ouens. Jy weet, tussen daai gebroke ouens was daar nog 'n ou wat hom uiteindelik, jy sien, sommige sou verneder, sou weggee, sou verraai. Ja, hy het nie vir hom gesê, meneer, verskoon jouself, ek wil met jou niks uit te waai nie. Daar het nog 'n kans gehad om nagmaal te hou. En dan kom Jesus, en dan vat hy die brood en hy sê, dis my liggaam. Dis my liggaam, wat vir julle gebreek gaan word. Ook vir die ou, wat hom sou verraai het. Jy weet, interessant, dat Petrus sou het ook gedoen het, ne? Hy vat die brood, en hy breek het, en hy sê, dis my liggaam, wat vir julle gebreek gaan word. Neem dit vandag, eet dit tot my gedagtenis. Gebroke mense, vat hierdie brood, want ek gaan ook gebreek wees, sodat julle kan leef. Kom ons doen dit tot sy gedagtenis.
Dan die wijn symboliseer die bloed van Jezus. Hy het gesê, neem dit, drink dit, is my bloed, wat ek vir julle sal stort, zodat julle sal weet hoe lief ek julle het. Want so lief het God die wereld gehad het, is die enige gebore seun gegee het, zodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie. God sê nie vandag vir jou of jy rijk is of jy arm is nie, al wat hy sê is, kom na my toe, ek sal jou rijkdom gee. En ek so blij dat deur sy bloed het hy ons rijkdom gegee. Ek bedoel die aarde en alles sal voorbij gaan, maar God sal nie voorbij gaan nie. Ek dank die Heere vir sy bloed, dat hy gekies het om sy bloed te stort, zodat ek vir eens, vir altyd, vir allemaal, tot in alle eeuwigheid, sal ek en jy lewe. Is dit nie een wonderlike vooruitskouing nie? Kom ons drink dit vanmorgen tot sy gedagte is. Dankie Hemelse Vader, dat as jy na ons kyk vandag, kyk nie en nie ons na ons intellektuele vermoë, Here, of ons aardse onvermoë nie. Here, ons het baie foute gemaak, ons het baie keer geval, ons het baie keer gebloei, ons het baie keer seer gekry, maar elke keer het jy ons opgetel, jy het ons teruggesit. Ja Here, my hart is vanmorgen uit na hulle wat gebroken is, hulle wat stikkend is. Here, hulle waarde by u het nog nooit verander nie. U sê vir hulle vandag, kyk, jy is my kind, ek gaan om vir jou plek voor te brei, jy is kostbaar vir my. Dankie Here, dat ons kostbaar in die oë is. Ag Here, al dink mense nie, ons is okay nie. Dankie dat u vir ons sê, jy is my kind, jy is die beste wat ek kon maak, ek het jou gemaakt na my beeld, jy is wonderlik, kyk, selfs jou vingerafdruk is uniek. Dankie Here, dat ons vanmorgen net na u toe kan kom. Dankie dat u gekom het om te dien, nie om bediend te word nie. Hou ons nederig, hou ons dankbaar Here, vanmorgen wil ons u loof en u prys. Dankie vir die woord, seën dit Here, is my gebed in Jesus' naam. Amen. Mag jy 'n wonderlike dag hê, saam met jou geliefdes, en as jy miskien vanmorgen dalk stikkend is, of miskien nie op 'n goeie plek is nie, ek wil net vir jou sê, die Here soek nie jou geld nie, die Here soek net jou hart, hy sien jou gebrokenheid, hy kyk baie verder, as wat jy kan dink of droom, weet dat hy jou baie baie lief het, dat hy sy seun gestuur het, jou waarde is nie wat mense sê waar jy bly nie, jou waarde is bepaal vir die prys wat vir jou betaal is in 'n kruis, dit was Jesus' bloed. Mag jy 'n wonderlike dag, jy weet dat die Here jou lief het en dat jou beste nog steeds voor lê. Tot ziens, tot de volgende keer.